dat die Here vir my gesê 2022 gaan beter wees, gaan makliker wees. Maar die enigste tema wat ek gekry het was ons gaan veg en ons gaan bou. En toe besef ek, dit gaan nie noodwendig makliker in die wêreld gaan. Maar as ons hierdie geveg reg aanvang, dan gaan dit makliker vir ons gaan en die oorwinning gaan tot uitbreiding van die koninkryk wees. So die heel eerste gedeelte waarna ek toe dink en ek gaan lees 'n bietjie opkouer en lees 'n paar groot raak rondom dit was in Namibia toe die muur opgebou was en hulle ook 'n oorlog hulle self bevind. En dan het hulle gestaan met 'n swaard en met 'n bouinstrument en hulle het gebou en hulle het geveg en hulle het gebou en hulle het geveg. En ek het gedink om te bou hierin dit ons nou makliker gaan met ons. Ons doen dan nou nie wil. Jy kyk my verniet aan en weet in jou binnekamer dat jy dieselfde vir die Here al kan sê. Here, ek het nou al gedoen wat U wil. Dit moet ons dan nou makliker wees, maar jy het gesien as jy doen wat God wil hê jy moet doen, dan is die vyand nie so gelukkig. En dan kom hy met al hy kan en hy begin met sy oorlogvoering in jou lewe. Die oorlog wat jy dink aan raai tot plaasvind, raak ons alle keer bewus van die oorlog waar ons onsself in bevind. Ek het onder andere besef dat oor Kersfees en oor nuwe jaar, terwyl ek ook so op Facebook gaan en ek sien hoeveel mense hulle geliefdes in die dood afgestaan het, selfs in ons eie gemeente. Hoeveel mense in ons dorp mense aan die dood afgestaan. Hoeveel verhoudings daar versuur was in die 2 jaar en hoeveel familiebande daar weer opgetel moet word wat gebreek het of wat sommer by hierdie Kersfees gebeur het. En toe besef ek, Here, ons gaan veg en ons gaan bou, maar ons gaan nie opgee. En jy ander veg, ander bou, dan sal jy opgee. So ek wil vir julle graag voorlees uit Jesaja 4, ekskuus, vanaf vers 14 tot 15 en ek hou voor in die Nuwe Lewende Vertaling net om dit makliker te lees. Hy sê ek het saak met God gehou en toe die leiers, die amptenare en die res van die volk in mekaar geroep en gesê, moenie vir die vyand bang wees nie. Hou in gedagte dat die Here groot en vreesaanjaend is. Veg vir julle vriende, julle seuns en julle dogters, julle vroue en hoorgou, veg vir julle huise. Toe ons vyande hoor dat ons van hulle planne weet en dat God het in die wiele gery, kon elkeen van ons weer na ons werk aan die muur toe teruggaan. Hoor gou wat hier gebeur. Hulle het die muur gaan begin herstel. En terwyl hulle die muur begin herstel, toe sien hulle maar hier kom 'n oorlog. En toe die oorlog aankom, toe gaan hulle terug. En hulle sit die bouapparaat neer en hulle trek die oorlogsklere aan. Hoor gou. Is dit nie baie keer wat die vyand in ons lewe wil doen met vrees nie? Hy laat ons ophou vorentoe gaan. Maak ons gereed om te beklei, maar dan groei ons. Ons doen nie wat ons moet doen nie, ons is net afwesig vir die taak wat God ons oorgeroep het, besig om teen die vyand te beklei vir wat die moontlikheid is van wat hy kan doen. Deur die jare het ons allerlei teorieë gehoor en teologie gehoor oor die vyand en sy planne en demoniese magte en mense raak so betrokke in daai oorlog dat ek vir hulle vra, julle weet baie van die geestelike oorlog. Julle is heeldag besig om die duiwel te veg. Julle is besig om te vertel oor die Here en die duiwel, maar wat bou julle? Of is julle net besig om te veg? En hier, toe hulle hoor dat God aan hulle kant is en hy bemoedig hulle weer om te sê, moenie bang wees vir die vyand. Hy sê want julle God is vreesaanjaend. Dit is hoe kom ek aan vers in die Nuwe Lewende Vertaling. God wat agter jou staan, is so groot dat die vyand wat verklag nie vir jou nie. Hy hart het recht vir die God wat agter jou staan. En as hy agter jou staan, kan jy maar teruggaan om te bou wat die Here vir jou gesê het om te bou, want hy sal die oorlog vir jou veg.
Hoor gou wat sê Jesaja 41 vers 10. Hy sê moenie bang wees nie, want ek is by jou. Jesaja 41 vers 10. Efesiërs 6 vers 12 is 'n skrifgedeelte waar in ons almal bekend is. Maar ek wil net weer die aandag maak. Of jy op dit fokus en of jy dan nie op dit fokus. Die oorlog is aan die gang. Die oorlog is aan die gang. Ons stryd is nie teen vlees en bloed, maar die owerhede is besig om te veg. En hoe weet ek hulle veg? Want hy steel jou vrede, hy vat jou vreugde, hy is besig om 'n wig in te bring tussen die mense wat naby aan mekaar veronderstel is om te wees. Hy is besig om man en vrou in een huis in waarheid te dryf. Hy is besig om vriende uit mekaar te dryf. Hy is besig om gemeentes, gemeenskappe uit mekaar te dryf. En hy doen dit bloot deur 'n oorlog waarop ons nie fokus nie. So ek sê nie, moenie daarop fokus nie. Wat ek sê is, moenie net vir die oorlog gereed maak nie. Want God sê hy kan daar oorlog vir jou veg. Maak gereed om te bou. Maak gereed om vorentoe te beweeg in dit wat God jou geroep het om te doen. Vers 16 tot 17 in Nehemia 4 gaan verder sê, maar van toe af kon net die helfte van die mense met die werk aangaan, die ander het met harnasse aan wag gestaan, gewapen met spiese, skilde en bo. Die offisiere het agter die mense van Juda die posisie ingeneem terwyl hulle aan die muur gebou het. Die werkers van die boumateriaal aangedraai het hulle werk met net een hand gedoen en in die ander hand was 'n wapen gewees. Hoor gou wat gebeur. In Juda, die volk, word al sekere helfte van die groep aan die bouprojek gesit en die ander helfte gaan om beskerm. En ek het nie die gaan oplees oor dit. Ek wil nou verstaan wie nou gebou en wie nou geveg. Die ouens wat aan die gebou gebou het, het gebou. Die ouens wat hulle beskerm het, het aan hierdie kant gestaan. En die mense wat die boumateriaal aangedraai het, tussen hulle beweeg. In ander woorde, hier staan soldate, hier staan bouers. Hulle wat die gereedskap aanraak, moet veg en hulle moet bou. Verstaan jy wat hier aangaan? So met die proses, dink ons, een groep het net gebou en een groep het net geveg. In die aand het hulle skofte gery. En in die aand het die wat gebou het hulle wag gestaan en in die dag het hulle weer gebou. So niemand het afgehaal, ons gaan nou net daar wees. En terwyl ek op vakansie is en so 2 dae voordat ek terugkom en begin die werk, my kop ons gaan klaar weer werk. En 2 aande na mekaar het ek drome gehad oor 'n oorlog. Die eerste aand het ek gedroom dat die Here my die opdrag gee om die demoniese mag terug te stuur om sy eie demoniese mag te vernietig. En ek sê, Here, is dit moontlik dat ek 'n demoniese mag nie onthou nie wat ons ons geleer. Ons is ons afgelede stuur die duivel terug na waar hy vandaan gekom het. Kan jy onthou? En hier sien ek baie duidelik hoe die Here vir my sê vir daardie demoniese mag, hy moet teruggaan en hy sal sy eie demoniese mag beveg. En hulle gaan met mekaar wees. Maar daar's ons 'n versie. Dit het ons al gebeur in die Bybel. Kan jy onthou? Toe Josef wat in die oorlog was teen die Amoniete en die Moabiete, was dit presies wat gebeur het. Hulle het die lofsangers in die oorlog voor hulle ingesit en hulle het begin, die vyand het begin om onder mekaar te veg en toe hulle weer sien. Toe staan die ou wapen gelig met die voorsangers wat sing, die soldate wat agter hulle staan, is die hele Moabiete en Amoniete onder mekaar verslaan. En ek sê, Here, in 2022 gaan jy die vyand stuur om homself te verslaan. Hy kan homself besig hou met sy planne, want hy gaan my nie meer besig hou met sy planne. Ek wil vir jy graag dit lees in 2 Korinte 20 vers 17. Hy gaan verder dat sê, dan sal nie vir julle nodig wees om te veg nie. Neem net julle posisies
in en staan dan en kyk na die oorwinning van die Here. Hy is met julle, inwoners van Juda en Jerusalem. Moenie bang of moedeloos wees nie. Gaan môre so toe, want die Here is met julle. Dis vers 17. Vers 22, dan vertel hy die verhaal van die lofsangers begin aan bid en die vyand hulle self verslaan. So, dit is die eerste droom. Die tweede droom wat ek kry, was van 'n welbekende, ek gaan nie sy naam noem nie, ons noem ek nou maar, hulle het seker name, Tyler Evangelis of ietsie die mense het ons so tydens lockdown Facebook opgekop en video's gemaak het. En ek het so 'n bietjie stryd met dit gehad, want dis wonderlik en die mense hang dit aan, maar dit leer mense om nie aan die gemeenskap van die Heilige te behoort nie. En dit gaan nie oor my wat nie werk nie. Dit gaan oor in die 2 jaar dan vra ek vir mense wat vir verandering kom, waaraan bid jy? Nêrens. Want ek het nou die persoon se lewe aangaan en ek kyk sy video's op. Maar hulle het nie die gemeenskap van die Heiliges om hulle te ondersteun. Eenvoudig, as jy by die kerk kom en iemand sien jou vra, hoe gaan dit met jou? Dis sy bedruk van iemand wat is nou nie mag doen nie, wen. Nee, dan kyk, daar omgee, daar familie wees, daar saam wees. En toe wys die Here vir my, hoe ek agter daai ou staan, en ek kras sy arms op. En daar's ons 'n vers, want Moses, sy arms was vir sy opgehaal. En wat het gebeur, terwyl sy arms in die lug was, die oorlog was gewen deur Josua. En ek sê, Here, wat wil U my leer? The battle belongs to the Lord. Jy is nie altyd Moses nie, maar jy moet kyk dat iemand anders sy arms omhoog hou. En hoor gou, ons is so bekommerd oor Moses wat sy arms hoog hou, terwyl Josua besig is om sy lewe af te lê in die belofte. En jy sê vir die Here, gaan die vyand stuur om homself te verslaan? En die tweede ding wat hierdie oorlog is, ek gaan wiese arms ook al ek omhoog hou, omhoog. Ek gaan veg wanneer ek moet veg, ek gaan bou wanneer ek moet bou, as ek in die dag moet bou en ek moet in die aand veg, dan maak ek so. As ek dit moet aandra, dan veg ek en ek bou gelyk. Maar Here, ek gaan by U hoor wat ek moet doen. Is ek in Josua, is ek daar op Aaron, of is ek in Moses? Kom ons hoor by die Here, wie se arms van hulle moet hou, wanneer jy dit doen, om te sien hoe die oorlog gewen word. So is 14:14 is my gunsteling vers. Ek onthou die aand wat iemand die eerste keer vir my geprofeteer het. Ek het deur die terrorse tyd in my lewe gegaan. Ek is in bediening, my lewe afgelê vir die Here en die pastoor en sy vrou hanteer my onregverdig. Voel jy die liefde nie, hoe misbruik? Hy wil my dood op 'n manne kan. En dan kom 'n pastoor by my toe en hy sê, Eksodus 14 vers 9. Die Here sal die geveg vir jou veg. Jy moet. Ek het moeilik vir die dames as die manne, né? Ja, ek sê ons maar. Net jappie maar. Nee, aan my. My laat my vrou, ek sê dat die konsep nie. Maar ons moet stil bly, want die Here gaan die geveg vir ons veg. Ek wil vir jou sê, as jy voel jy word onregverdig behandel, of dit in jou werksplek is, of dit deur jou ouers, deur jou kinders, of vir deur 'n familie, en of dit dalk op eie gade is, as jy voel jy word onregverdig behandel, gaan praat met die Here. Moenie die geveg aansit namens die Here nie, want jy staan 'n kans om die geveg te verloor, terwyl God altyd wen. Hy wen altyd. Daar's nie 'n oomblik wat hy nie kry nie. So Eksodus 14:14 sê, gee dit vir die Here. Moses met Aaron en Hur se storie is net 'n bietjie anders in Eksodus, maar Eksodus 17 van vers 12 tot 16 kan van lees as jy wil. So dit sê vir my iets begin beweeg rondom God wil die
Dan het iets interessants gebeur in vers 18 tot 20. Hy sê al die bouwers het gewerk met die swaard en hulle syf was gemaak. Die trompetblaser het by my gebly om alarm te maak. Ek het vir die leiers, die ambtenare en die res van die volk verduidelik. Kyk, ons werk oor 'n groot gebied en ons is ver van mekaar af langs die muur versprei. As julle die trompet hoor blaas, kom vinnig uit daai punt by mekaar. Ons God sal vir ons weg. Is dit nie mooi nie? Is dit nie in die oorlog movies juist dan, wanneer daar die trompet blaas, dat hulle gaan in die weg? Kan ek nie gaan vir jouself indruk? Hierso kom die ander volke aan en hulle wil geveg maak en hulle hoor die trompet en hulle sê charge! En weg is al die oorlog. Die hele Juda staan in plek saam. En dan dink ek aan die rolprent 300. Ek kan nie dink alles baie hoog op die kant sê. 300. Hulle het met hulle skilde so kompakte groep gemaak dat geen swaard kan binne hulle kom. En toe sien ek hierdie beeld van eenheid. Want as die trompet blaas, dan gaan ons almal by mekaar kom. Die woord sê dat elke die gaan by, elke kom sal bely, dit is eendag. Nou, as die trompet blaas, dan kom by mekaar, dan moet ons nie soos die vyand maak en onder mekaar begin veg nie. Ons moet dan mekaar begin toemaak. Want God is besig om die geveg te veg, ons moet mekaar toemaak. En ek weet nie hoeveel keer ons dit nog vir mekaar moet sê nie. Die mense wat saam met jou die Here dien of hulle die kerk of hulle NG kerk of hulle watter kerk is. As iemand oor hulle praat, dan is jou antwoord altyd, hulle is kinders van die Here en hulle stap op pad met die Here. Jy mag nie oordeel nie, ek mag nie oordeel nie. En daar sal die gesprek. Want wanneer die trompet blaas en kerkmense kom by mekaar, dan begin ons onder mekaar bly. En die Here het baie duidelik vir my gewys in 2022. Dis nou die tyd dat kinders van God saam met mekaar staan. Because we have this unity, there is blessing. En hierdie eenheid wat vir God daar sal, ons God sal vir ons weg. Hierdie eenheid is wanneer God intree. Wanneer ons nie saam staan, wanneer ons nie by mekaar kom, dan veg ons. Soos jy alleen daarby te staan veg jy. Maar as jy by mekaar kom in die unity, ek weet nie of jy sal alles deel, jy kyk my aan, veg. As jy by mekaar kom, dan veg God. Dan is hy besig met jou oor, jy hoef niks te doen nie. Jy hoef niks te sê nie, jy hoef niks te verduidelik nie, jy hoef nie te lieg nie, jy hoef niks te doen nie. God is besig met die veg te veg. Want jy moet by die eenheid. Johannes 17 vers 21-22 sê, ek bid dat hulle allemaal een mag wees, net soos U, Vader, in 'n hegte verhouding met my en ek met U is, dat hulle ook in 'n hegte verhouding met ons mag leef, sodat die wêreld kan glo dat U my gestuur het. En ek het die heerlikheid wat U aan my gegee het, ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees, net soos ons een is. Ook vat ek het te diep, maar hoor net wat ek lees het. Hy sê dat hulle ook in 'n hegte verhouding met ons mag leef, so die wêreld kan glo dat U my gestuur het. Hoor jy dit? As iemand teen kinders van God praat, dan bewys hulle iets van hulle gevoel oor die Vader se huis. As iemand mos by jou kom en jy vra en hy trap soveel keer naaste, so hoe gaan dit met jou broertjie of jou sussie of jou ma of jou pa? O, dit maak my mal. Jy weet, dit is mos daai ene wat altyd moeilik het. Hy wil of sy wil altyd geld teen en altyd die probleem en altyd daai probleem. Weet jy wat, daai persoon staan daar en dink hierdie huis het
uitmekaar het geval. Kom ons veiliglik uit. Wanneer ons so praat van die kinders van God, dan dink die wêreld die huis van die Vader het uitmekaar het geval. Ons moet begin kyk en sê, want of jy is by die bymekaar kom plek waar die trompet geblaas het, en God veg en geveg vyand, of jy is besig om die geveg te veg. En ons gaan dit nie kan hou om alleen die oorlog te veg. In die Hebreërs 4 vers 23-22 sê die volgende: ons het van vroeg tot laat gewerk, van sonsopkoms tot sonsondergang. En die helfte van die mense wat altyd op wag gewaak het, met spiese was. En dan, ek het ook almal wat buite die mure gebly het, veel in jou huise in die slaap. Op die manier kon hulle en hulle slawe in die nag help vasstaan en bedags vir die werk. Dis wat hulle dan gedoen het. Die groep het gehou so dat hulle beter kon maak om vars te wees, waaksaam te wees. Dan het 1 Petrus 5 vers 8 dat dit uit die ou verklaring gehaal. Wees nigter en waaksaam. Hoekom? Want julle teestander die duiwel loop rond soos 'n rullende leeu en hy soek wie hy kan verslind. Ek weet nie of u dit sê. Kom ek begin so. Toe ek jonger was en ons het moeilikheid gemaak. Ons was stout. Maar dit is altyd die soort dat jy dit saam met 'n vet maatjie doen. Want jy weet vinniger as die laaste een is. Is ek reg? Want die een wat alleen oorbly, kry alleen die moeilikheid. En hy mag nie praat nie, want dan wil sy meer vriende wees. En dit is op baie keer in die kerk gebeur. Mense beweeg blye. Mense gaan staan daar buitekant. En wanneer die moeilikheid kom, is hulle nie ingebind nie. Hulle is nie fiks nie, hulle is nie waaksaam nie. En dan verslind die vyand. Nie eet jy bietjie buite soos 'n hondjie nie, hy verslind jou. Hy steur jou uit mekaar. En die een woord wat my uitkom, is burn-out. Dit is hoe die vyand ons verslind, met burn-out. Ons brand uit tot in ons diepste wese, ons nie meer kans het vir niks nie. Ons wil met niemand praat, ons wil nêrens heen gaan. Want ons is so moeg om sien die kans. Die vyand verslind jou. As jy dit is, wees wakker in die dag en in die nag en moenie verslap nie. Die laaste vers wat voorhou is in vers 23. In die tyd het niemand van ons ooit ons klere uitgetrek nie. Nie ek of my familie of my diensknegte of die wagte wat by my was. Ons het ons wapens te alle tye saam met ons gedra, selfs wanneer ons water gaan drink. Hier in Efesiërs 6 deel. Ons moet ons wapenrusting aantrek. Die oorlog is aan die gang. Ons kan nie waag om dit uit te trek. Ek onthou eendag vir Tannie wat gekonfronteer het gesê, wat sy sê: "Pastoor, jy het vanoggend jou wapenrusting aangetrek." Ek sê: "Ja, Tannie, ek het hom nog die hele tyd aan. Ek het hom nog nooit uitgetrek." Want ek ken mos ons mense wat so skoon daar van waar skoon van bereik jy is nie van myself om dit uit te trek jy moet dit die hele tyd aan en weet jy wat gebeur wanneer ons na kerk toe kom of saam bid of na selfoon toe gaan wanneer ons water gaan drink dan trek ons hierdie wapenrusting uit en dit is eintlik daar waar ons ons wapenrusting moet aanhou want wanneer die vyand weet jy gaan iets ontvang dan val jy op. Jy raak so goed, jy kan nie wakker bly. Jy is so geïrriteerd, jy wil net loop. Jy horlosie brand op jou arm in die kerk. Jy weet my, Jesus sê vir my, I'm going to church tonight. Ek sê vir my, yes, so hou my van service. Hy sê, ek het loop. Hy sê vir my, ek het loop. Sê vir my, curfew is weg, jy kan nog af die kerk. Sy sê vir my, ja, we will only finish after 12, but we are going at 8. En ek dink op myself, ja, dat ons nou hier 10 minute oor die tyd gaan, ek die dan vir ons ons hand sê, en die kerk. En as ek sê, die laaste versie, julle moet julle sien. Opgewonde vir die laaste sê.
Dis hoe die vyand jou steen. Dis hoe die regter het alles vergeet wat hy gehoor het. Want ons jag. Ons jag, ons kan nie ons jag kry. Ons gaan nie vir die kerk nou, dit is 22 en jy kan ontspan. Maar wat ek wil sê is, ek gaan vir sin. Moenie jou wapenrusting uittrek as jy kom word. Moet nooit jou wapenrusting uittrek. Hoor wat ons gaan nie gaan. Ons gaan nie net bou nie, ons gaan veg en ons gaan bou. Ek het nie gewet of gefokus op die woorde wat hulle baie spesifiek in die eerste gedeelte in vers 16 tot 17 gebruik het. Hy het gesê die offisier het agter die mense van Juda hulle posisie ingeneem. En as jy kyk in 2 Kronieke 20 vers 17 dan sê hy weer neem julle posisies in. Jou plek. Die plek waar God jou plaas. Die opdrag wat God jou gee, beweeg daarin. Moenie doen wat ander moet doen nie. Moenie doen wat jy sien ander nie doen nie. Staan in jou posisie. As jy in jou posisie bly, veg God vir jou. As jy buite jou posisie is, veg jy vir jouself. In jou posisie, veg God. Buite jou posisie, veg jouself. Het jy dit so? Dan maak het seer. Dan word ons teleurgestel en ons ervaar van werking en mense maak ons seer. Kom in jou posisie. As jy moet wag staan, staan wag. As jy moet bou, bou. As jy moet aandra, veg en bou. Veg en bou. Hoor by die Here, waar moet jy wees? Hou jy die arms op? Is jy Moses of is jy Josua? Kyk waar die Here jou geplaas het. Bly in jou posisie. Die tweede ding is, staan saam. Waar die eenheid is, waar die posisie is, dan veg God vir jou, anders is jy op jou eie. Moenie verstaan nie, dat die vyand jou grond te verslind. Johannes 10:10 sê dit so mooi. Jesus het gekom, dat ons lewe en oorvloed beleef. En dan, want die duivel het gekom om te steel, te slag en te verwoes. Hoe weet ek dat veg op my eie? Wanneer daar gesteel word, wanneer daar geslag word, wanneer daar verwoes word. Wanneer weet ek God veg vir my, wanneer ek vrede het, ten spyte van my onheil. Nee, man, ek was vinnig genaamd gewees. In 2022, nie een gewaarborgde maklike jaar, maar kom in die posisie wat God jou geplaas het. Jy gaan veg en jy gaan bou, wees gereed. Moenie net veg nie, moenie net bou nie. Hoor by die Here, hou jou wapenrusting, bly ten volle gekleed en aangetrek, sodat ons die oorlog kan wen. Ek wil vir jou aanmoedig, voordat ons oorgaan na die nag. In Januarie, vanaf die 10de Januarie, ons gaan 'n week met verlof môre. Ons bid dat ons vra dat jy vir ons sal bid, ons gaan verder pray in my Johannes kerk. Dis baie ver. En dan kan ons vader toe. Die hoek kom by ons as verre nie. Maar in daardie tyd, die 10 gaan ons begin met die vasting gebed. Die 21 dae. Ek wil vir u net vanaand verduidelik, want ek voel dit is deel van hierdie geveg waar ons is. Dis deel van die voorbereiding vir dit komende jaar. Jy kan die Daniels vasdoen, wat sê jy eet net groente en vrugte. Of jy kan ietsie vas vir die 21 dae, soos sosiale media, of sjokolade, soos van ons, wat is rond tussen die kerk. En daar is ook mense wat bijvoorbeeld iets vas, wat hulle lewe oorneem. 'N vasery gaan nie oor God se arm draai nie. 'N vasery gaan oor afhanklikheid verklaar teenoor God. Om te sê, ek het nie my liggaam nodig, ek het nie dit nodig, of dit nodig, of dit nodig. It's a sacrifice. Daar's mense wat 1 dag in die week vas, of daar's mense wat 10 dae vas, of 3 dae vas, 'n droë vas wanneer jy die water gebruik, of jy kan die Daniels vas doen soos ek sê, alles gaan oor wat jy by die Here gehoor het, waarmee jy vrede het. Neem hom sê, in die 21 dae het laas jaar ook die deur gegaan, vir elke dag is daar vas. So jy kan hier iets lees, jy kan die gebed bid wat jy in is, vir die 21 dae dat jy ons saaf gereed vir die oorlog, so dat ons in eenheid saam is, beskou hierdie as die trompet wat blaas. Hierdie gaan een van die groepe wat saam bring, so dat ons in die nuwe jaar die geveg kan veg, en die gebou kan bou, soos die Here ons opdrag gee.
Ek het 'n lied voorberei. The Blessing. En ek wil graag dit as die nagmaal gebruik, want vandag toe het ek soveel tyd te skrif en oor skrif te lees en skrif te lees en vanoggend rond het iemand 'n profetiese woord gestuur vir ons gemeente. En die preek was nog nie uit en ek dink dit bevestig baie. So ek gaan vir Talita vra om vir ons die profesie te kom lees wat die Here van gegee het aan ons vir ons gemeente. Ek weet ons gaan by die kerk veg en hou, maar ek weet jy gaan by die huis ook veg en hou. Maak gereed van in alle areas van jou lewe vir die profesie, vir die woord van God om aan vas te hou vir 2020. So ek gaan vra dat sy dit lees, jy kan die nagmaal uitkry. Ons gaan daarna gaan ons opstaan, die seën van die Here op met die reg en dan vra dat die staande bly en die musikant gaan vorentoe kom en ons gaan dan saam die lied sing en die seën op so 'n manier uit oor ons saam. Dit is maar opgewonden over 10 maal van die jaar. Net, ek kan nie sê toevallig nie, maar toevallig ook. As ek volg in die jaar, oor paar minute, met 3 bouwprojekte betrokken, en ek is weer bouwer. En maar ek is baie opgewonden daarover. En ek het volgend, in my stilte tyd, het ek jeugd my gedraai om daar gebruik om my boekrak, so by my boekrak om my boek uit te haal, wat ek jare gelede begin lees het, en nooit klaar gemaak, en ek besluit ek gaan ook maak, en die gedeelte waar ek ook maak, waar ek begin lees, is die thema, is a war and a waiting feast. Yes. En ek het die bou, toe terugblaai, en ek het vir alles die gedeelte gestuur, wat gaan oor dat jy swaar in die ene hand het en 'n troffel in die ander hand. En dit is die gesindheid wat ek voel die Here wil hê ons moet hierdie jaar ingaan. En die profetiese woord ek het begin in Handelinge en dan in 15 en toe het ek 'n verwysing gekry aan ons en toe die drie gedeelte lees toe weet ek dit, dit is wat die Here en die gedeelte die ek het nog nie genoeg tyd gehad, ek wil graag weet dat daar is nog 'n verwysing daarop, maar die idee van die ploeg wat die maaier inhaal, spreek van 'n oes wat op hande is. En hierdie jaar is het jaar wat ek voel ons nie verdien 'n groter kerk bou nie. Ons wil nie 'n groter kerk om gesien te word nie. Ons bou 'n groter kerk vir 'n oes wat inkom op sy tyd. En elkeen van ons word opgeroep om deel te wees en te help bou. En ons moet opbou met hooi en skoppels en moeilikheid waarmee ons probeer ons tyd. En dit is wat maak dat ons wat die ouwe dit wat getoets word met vuur of het gelouter word of dit gaan bly staan. Dit is die profesie wat hier wat ek voel hier in Amos 9 vers 11 sê in die dag sal ek die vervalle huis van Dawid weer oprig en ek sal sy stuwe toebou en sy pynhope herstel en ek sal dit opbou soos in die ou tyd sodat hulle in besit kan neem die oorblyfsel van Edom en al die nasies oor wie sy naam uitgeroep is spreek die Here wat dit doen kyk die dag kom spreek die Here dat die ploeg die maaier inhaal en die druiwe takke die saad saaier en dat die berge van mos sal drup en al die heuwels daarvan oorvloed sal wees. En ek sal die lot van my volk Israel verander en hulle sal die verwoeste stede bou en bewoon. Ook sal hulle wille beplant en wyne gaan bring en tuine aanlê en vrugte daarvan eet. En ek sal hulle plant in 'n land en hulle sal nie meer uitgeruk word uit 'n land wat hulle gegee het nie. So sê die Here. Baie dank, Talita. Toe ek die skrifgedeelte deurlees, toe weet ek dis vir ons kerk. Ek het al soveel verhale gehoor en stories gehoor van die kerk wat opbou en dan gaan hy weer na niks toe. Dan bou hy weer op en dan gaan hy weer na niks toe. En ek het so mooi vir die Here gesê, ons kan nie hierdie keer gekos dat AGS Robinson
hierdie keer wil ek bid vir die Here ons voor dit sal sit van dit wat ons ooit gehad het vir julle. Ek gaan dit nie nog na ander gemeente beskryf. So die profesie is vir julle nie vir my in die gemeente nie. Dit gaan oor hierdie gemeente. En toe die profesie lees, die besef ek dat alles wat gesê was vir die gemeente, als het hier gebeur, dis nou die tyd dat die Here ons voorbij het. Hy vat het voorbij die ouens wat voor ons gebeur. Gaan jou in die nie, gaan vir oes wat ons deel was. En ek sê altyd vir mense, as hulle dan moeilijk raak vir my, ek sê, maar dan, julle het gebid dat ek kom. Dit gaan nie met my werk nie, dit gaan nie met my teenwoordigheid nie, dit gaan oor gebede en profesie wat oor 100 en hoeveel jaar in die gemeente tot vervulling kom. En dit is wat ek wil hê in die gedagtes onthou van ons nagmaal. Die Here sluit 'n verbond vandag met ons, met hierdie bloed en hierdie liggaam. En hy sê, moenie bang wees nie, ek is groter as jou vyand. Hy sluit 'n verbond met ons om te sê, ek gaan vir julle oprig, ek gaan julle vooruit laat gaan. Ek gaan al die profesieën vervulling laat kom wat ek vir julle gegee het. Julle moet bou, julle moet weg. Hy sluit 'n verbond met ons vandag en hy sê, julle gee oor aan my, bly stil, ek sal nie weg. Hou net julle wapenrusting aan. Die oorlog gaan aan, maar ek sal nie vir julle weg. Hou nie julle net. So het jy dit vir 20 jaar, is jy opgewonde? Ja, ek hoop so. Dis al wat vir my belangrik is, is dat ons hoop en geloof opbou. Sonder die verwagting dat dit maklik nie waar is, wat lyk op warrior. Het jy al gesien dat 'n warrior in 'n groen byvat staan tussen blommetjies en so lyk? Hulle is van ready for it. En agter in daai portret gebeur baie goed. En ons is gereed vir ons. So kom ons staan op en die musikant kan voor toe kom, want hulle nagmaal is op voor. So julle kan almal vroeg toe kom. En dan gaan ons kom staan op waar ons is. En dan wil jy dat die verbond sal sluit met God van my. Om te sê, Here, jy maak een belofte. En waar daar bloed uitgeskip is, mag ek nie verbreek. Dit kan nie teruggevat. Here, ons sien nie uit na mag in die jaar, ons sien uit na die jaar vol oorwinnings. Die trek is nie so as het sê nie, mag in die jaar. Terk in die wapenrusting, mag gereed vir die oorwinning, want God weg met ons. Hy gaan met ons weg. Kom ons met saam. Here, ons kom vandag voor die troon van genade. In ons een hand het ons die liggaam wat gebeur is vir ons. In die ander hand sit ons met die bloed wat gevloei het, een prijs wat jy betaal het aan die kruis. En jy my gebed is dat ons sal gereed word vir aksie. Dat ons sal veg, dat ons sal bou. Dat ons sal uitkom by dit wat jy oor ons droom. En jy, wanneer ek hierdie verbond sluit vandag met jy, dan weet ek jy het eerst met ons gesluit, wat jy gesê, moet nie bang wees nie. Ek sal jy geveg vir jou vraag. Ek gaan jy voorbij. Nie net vir die kerk nie, vir ons persoonlik. Ons maak gereed, ons luister vir die trompet, Here, en ons sal in eenheid saamstaan, so dat U seën oor ons kan reën. Here, ons sien uit na 2022, maak nie saak wat hy inhou nie, want ons weet, ons God is groter as die vyand. Hy is groter as enige uitdaging, daar's niks vir U onmoontlik nie, en ek dank U daarvoor. Bid dat U dit sal seën in ons liggaam, dat U ons lief vir ons sluit. Amen.